'N Paar maande gelede was dele van die tuinroete naby aan die sogenoemde Day Zero, maar Donderdagoggend het die tuinroete dam in George oorgeloop en dit is na die tweede afsy laagdrukstelsel in slegs 1 maand wat oor die streek beweeg het en teen Donderdagoggend het daar reeds meer as 100 millimeter reën geval oor die suidkus met 121 millimeter wat gemeet is in George en meer as 100 millimeter in Port Alfred en Oos-London ook. Dit sal interessant wees om te sien hoeveel reën deur die loop van Donderdag en oornag tot Vrydag geval het in die streek. Die stelsel is besig om vinnig te verswak en sal wegbeweeg van die land hierdie Vrydag, maar een ding is verseker, hy gaan yskoue toestande agterlaat, so hier is jou voorspelling. Soos ek genoem het, gaan dit ysig koud die volgende paar dae oor die land wees, met rypad Vrydagoggend moontlik is oor dele van die Karoo, die Oos-Kaap, op plekke in die Vrystaat, oor die Hoëveld en selfs oor dele van Noordwes. Dan Vrydagoggend verwag ons steeds reënweer wat sal beweeg oor die Oos-Kaap, maar dit klaar op teen die middag, met meestal bewolkte toestande wat sal bly teen die middag oor die sentrale gedeeltes van die land, waar 'n paar druppels ligte reën steeds moontlik is. Verspreide oggendreën steeds moontlik rondom die tuinroete en die ooste van die Oos-Kaap, met reën en donderbuie wat kan voorkom oor die kus van KwaZulu-Natal en die aangrensende binneland Vrydagoggend. Dan verwag ons steeds sneeu wat kan val oor die suidelike Drakensberge en Lesotho, waar ons 'n geel vlak 2 waarskuwing in plek het vir ontwrigtende sneeuval. 'n Weste tot suidweste wind sal aanhou fris tot sterk waai langs die suidkus en die kus van die Oos-Kaap, waar ons 'n geel vlak 4 waarskuwing in plek het vir skadelike winde en hoë golwe tussen Plettenberg Baai en Oos-London. 'n Fris weste wind waai ook oor die binneland van die Oos-Kaap met 'n fris wind wat sal aanhou waai oor dele van die Vrystaat, die Hoëveld en KwaZulu-Natal. In die Wes-Kaap is dit aanvanklik 'n koue oggend met minimumtemperature wat onder 10 sal wees vir die kusgebiede en onder 5 oor die binneland. Aanvanklik mistig op plekke in die Oeverberg, later gedeeltelik bewolk oor dele van die Karoo, met reënweer wat hoofsaaklik die oggend steeds kan voorkom oor die tuinroete en die aangrensende binneland, met 'n westewind wat fris tot sterk waai tussen Plettenberg Baai en Oos-London, waar ons daar geel vlak 4 waarskuwing in plek het. Reënbuie word hoofsaaklik Vrydagoggend verwag oor die sentrale en oostelike gebiede van die Oos-Kaap, wat sal opklaar teen die middag met gedeeltelik bewolkte toestande. Dit is yskoud oor die binneland met net 9 die middag in Kuwa na 'n ysige oggend met ryp wat moontlik is. In KwaZulu-Natal verwag ons oggendreën en donderbuie oor die kusgebiede en daar oor die noordooste. 'n Koue oggend aanvanklik oor die binneland, later 'n westewind wat steeds fris waai en dit bly koud teen die middag met net 16 in Newcastle. Yskoud die oggend oor die Hoëveld, waar ligte ryp moontlik is met 1 in Secunda en Standerton. 'n Westewind wat ysig koud en fris waai oor die Hoëveld met temperature wat later onder 15 grade sal bly, maar 'n gemaklike dag in die Laagveld met 27 in Skukuza. Bietjie winderig met tye in Limpopo, 'n sonskynmiddag in die Laagveld, koud aanvanklik in die Bosveld, later bly dit koel met maksimumtemperature onder 20. Bewolk tot gedeeltelik bewolk in Noordwes met 'n koue oggend en ligte ryp wat moontlik is. Later bly dit koud met maksimumtemperature net so rondom 15 grade. In die Noord-Kaap sal dit ysig koud wees die oggend met ryp moontlik rondom Sutherland en Calvinia, -5 die oggend in Sutherland. Later bly dit koud met net 10 in Sutherland en net 16 wat verwag word in Upington met gedeeltelik bewolkte toestande in die ooste. 'n Bewolkte dag vir die Vrystaat. Na 'n koue oggend bly dit koud met maksimumtemperature onder 15 grade, net 12 die middag in Bloemfontein en 'n ysige westewind wat steeds kan waai oor die noorde en ooste van die provinsie. 'n Koue oggend aanvanklik vir Gauteng, later 'n meestal sonskynmiddag met temperature wat onder 15 sal bly in Johannesburg, net 13 die middag hier. In ons buurland Namibië is dit gedeeltelik bewolk oor die suide, ook koud die oggend met net 2 in Mariental. Teen die middag verwag ons 'n sonskynmiddag in die noorde, waar dit gemaklik sal wees met 25 in Grootfontein. Dan verwag ons meestal droë toestande gedurende die naweek, maar dit bly yskoud oor die binneland met temperature net so tussen 10 en 15 grade. Teen Sondag sal dit bietjie warmer wees met temperature wat nou 20 sal bereik in Pretoria en die volgende koue front wat teen laat aand Kaapstad sal bereik met ligte reënbuie. Wel, dis al van my af. Warm bly hierdie Vrydag. Tot weersiens vir jou gunsteling weerdiens.